Die Bybel het maak hom van die openbaring Genesis, Genesis hoofstuk 25. Genesis hoofstuk 25. Genesis is baie moeilike boek om te vind in die Bybel. Dit is gewoonlik die heel eerste boek as jy jou Bybel sal oopmaak. En hoofstuk 25. En ons gaan daar baie bekende gedeelte saam lees. Ons gaan lees daarvan af vers 24. Maar ek wil eigenlijk jy ons gaan om saam lees in context die hele geschiedenis. Ek wil eigenlijk jy ons gaan lees vanaf vers 19 oor Esau en oor Jacob. Nou is een gedeelte wat jullie allemaal baie goed ken. En ons gaan daar so lees vanaf in Genesis 25 vanaf vers 19 en ons gaan die hele gedeelte lees van Esau en van Jacob. Vers 19, en dit is die geschiedenis van Isaac, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isaac en Isaac was 40 jaar oud toen hij Rebekka, die dochter van Betuel, die Arameer uit Padan Aram, die zuster van Laban, die Arameer voor hem als vrouw geneem het. En Isaac heeft die Heere gesmeek met die oog op zijn vrouw, want zij was onvruchtbaar en die Heere het hom verhoor zodat zijn vrouw Rebekka zwanger geworden het. En die kinders het tegen mekaar gestoot binnen in haar. Toe sê sy, as het so gaan, waarvoor leef ek dan? Daarop het sy gegaan om die Heere te raadpleeg. En die Heere het haar geantwoord, twee nasies is in jou skoot. En twee volke sal van mekaar gaan uit jou lichaam. En die een volk sal sterker wees as die ander volk. En die oudste sal die jongste dien. En toe haar daar vervul is, dat sy moes baar was, was daar een tweeling in haar skoot. En die eerste is gebore, rooi, geheel en al soos 'n mantel van hare. Daarom het hulle hom Esau genoem. Daarna is sy broer gebore, terwyl sy hand die hakskeen van Esau vashou. Daarom het hulle hom Jakob genoem. En dit is wat die naam Jakob beteken, as enkelgryper. En Isaac was 60 jaar oud by hulle geboorte. En die seuns het opgegroei. Esau het 'n ervare jagter geword, 'n man van die veld. Maar Jakob was 'n vredelievende man, wat in tente gewoon het. Isaac het Esau lief gehad, want wildsvleis was na sy smaak. Maar Rebekka het Jacob lief gehad. Jacob het 'n kooksel klaargemaak en Esau het moeg uit die veld gekom. Toe sê Esau vir Jacob, laat my toch sluk van die rooi goed daar, want ek is moeg. Daarom het hulle hom Edom genoem. En Jacob antwoord, verkoop eers jou eersgeboortereg aan my. En Esau sê, kyk, ek gaan sterwe. En wat baat die eerste geboortereg my dan? Toe antwoord Jacob, sweer eers vir my, en hy het vir hom gesweer, en sy eerste geboortereg aan Jacob verkoop. En Jacob het aan Esau brood, en die kooksel lensies gegee, en hy het geëet, en het gedrink, en opgestaan, en weggegaan. En so het Esau dan sy eerste geboortereg verag. Nou, hierso kry ons dat die gedeelte nou van Esau sy eersgeboortereg verkoop het vir 'n pot lensiesop. En die eerste geboortereg was 'n baie groot seëning gewees wat die vader op sy seun sou afgebid het. Dit sou, as jy 'n bietjie later gaan lees wat dit alles behels het, dit was 'n seëning van voorspoed gewees. Maar kyk Esau se houding wat hy gehad het. Hoe min het hy sy eerste geboortereg eintlik vir hom beteken? Hoe min het dit eintlik vir hom saak gemaak? Wat het hy gesê? Ag, ek sal sekerlik sterwe. Sê, wat help my eerste geboortereg my dan? Nou, as ek kyk bietjie in vandag se tyd, as ons dit deurtrek dan vandag toe, weet jy, baie mense het in vandag se tyd dieselfde mentaliteit as Esau. Dat hulle het die mentaliteit van, ag man, ek leef net een keer. En omdat ek een keer leef, gaan ek, sê die Bybel mos, beproef alles. En behou die goeie. Dis eintlik regtig die konteks waarin die Bybel van praat nie. En dan wil hulle al die slegte dinge gaan doen. Want die mense sê, ek leef toch net een keer. En dan gaan ek sterf. Weet jy, dis eintlik alleen. Ons sê ons altyd, ag man, ons lewe net een keer. En dan sterf ons. Dis verkeerd. Ons lewe elke dag. Jy sterwe net een keer. Maar die mense het die mentaliteit gehad dat hulle ook hulle eersgeboortereg minag. En vandag se tyd kry ons nogal baie. En hier verkoop Esau
sy eersgeboortereg, sy seëning, sy erfgenaamskap, verkoop hy vir 'n pot lensiesop, vir iets wat nie eens die moeite werd was, om so te sê nie. En Esau, hoekom het hy dit gedoen? Hy loop agter sy vleeslike begeertes aan. Hy het die vleeslike begeerte gehad van ek is honger. Ek is honger en daarom, ach, wat help het my dan? Wat help die eerste geboorte, wat die eerste geboorte reg my? Wat as ek gaan doodgaan van die honger, wat help het my in elk geval? En hy verruil sy reg as erfgenaam. Ek wil hier met een woord wat ek van ons wil sê, hy verruil sy erfgenaamskap, verruil hy vir 'n vleeslike begeerte. Ek en jy is ook erfgename van God. Ons het erfgename van God, baie gemak vir jou Bybel geloop aan Galasiërs. Galasiërs hoofstuk 3. Ek en jy is ook erfgename. Ek en jy erf ook iets van die Here. Ek en jy het ook iets gekry. God kom by Abraham en hy gee aan Abraham hierdie belofte van die beloofde land. En hy gee aan Abraham die belofte dat in jou sal al die nasies geseën word. En hy seën vir Abraham. En ons ontvang Jesus Christus en omdat ons geloof en vertroue in Christus geplaas het, omdat ons Jesus aangeneem het as ons saligmaker, redder en verlosser, beerwe ons erfgenaamskap. Beerwe ons ook 'n eersgeboortereg. Jesus was die eersgeborene van die Vader. En ons word mede-erfgename van Christus. Nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat Jesus dit vir ons betaal het aan die kruis, word ons mede-erfgename. Ek wil hier nou hierso gaan lees saam met daarso in Galasiërs. Want in Galasiërs wat gebeur het was, dit was Jode wat tot bekering gekom het in Christus, en toe kom daar vals leraars onder hulle in wat sê, nee, maar julle moet terugkeer na die Jodedom toe. En baie van hierdie Galasiërs het weer teruggeval in daai wettisisme, in daai Joodse tradisie van die wetsonderhouding en van die feeste en die sabbat en die besnydenis en al daai tipe goeders. Terwyl hulle nou 'n erfgenaamskap ontvang het van Jesus Christus, deur genade, deur geloof, wou hulle ook so, het hulle ook amper soos Esau gemaak, en hulle eersgeboorte reg verkoop het vir 'n pot lensiesop, en teruggeval het in die Jodedom, teruggeval het na hulle werke toe. En Paulus skryf daar vir in Galasiërs vers 3, hy sê, o, onverstandige Galasiërs, wie het julle betower? Nou, daai woordjie betower in die Grieks is eintlik die woord beheks. Hy sê, om die waarheid nie gehoorsaam te wees, julle vir wie se oë Jesus Christus afgeskilder is, as onder julle gekruisig. Dit wil ek van julle weet, het julle die gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Dan sê hulle, as julle so onverstandig, nadat julle met die gees begin het, eindig julle nou met die vlees. Het julle verniet so baie gelei, as het maar verniet was. Hy wat julle dan die gees verleen, en kragte onder julle werk, doen hy dit uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof. Nou kom hy verduidelik vir hulle hierdie van die erfgenaamskap. Hy sê, net soos Abraham in God geglo het, en dit is hom tot geregtigheid gereken. So wat het Abraham gedoen? God het aan Abraham verskyn, en vir Abraham gesê, ek wil jou 'n groot nasie maak. En het vir Abraham beloftes gegee. En Abraham het God onteenseglik vertrou. Toe God vir hom gesê het, hy gaan vir hom 'n seun gee. Toe hy vir hom sê, Abraham gaan offer jou seun. Wat het Abraham gedoen? Hy het die een keer in God getwyfel nie. Hy het gesê, as jy gelees in Hebreërs, het hy gesê, wel, hy sal vir Isak geoffer het. Want hy het geglo dat selfs uit die dood uit God, selfs uit die dood uit sy beloftes kon nakom. Hy het God so vertrou. Maar wat doen ons ook baie keer? Ons val ook maar terug in ons vleeslike lewe in. Ons val ook maar terug in ons vleeslike dinge in. Ons wil ook van die gees af weg beweeg en terugvoeter na die vlees toe.
En wat doen ons? Ons verloor ons erfgenaamskap so. Nou gaan hy verder, hy sê, julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. En die skrif wat vooruitgesien het, dat God die heidene uit die geloof so regverdig het, vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word, sodat die wat uit die geloof is, geseën word saam met die gelowige Abraham. Want allemaal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. Vandaar as geskryf is, vervloek is elke wat nie bly by alles wat geskryf is in die boek van die wet om het te doen nie. En dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die geregverdige sal uit die geloof lewe. Maar die wet is nie uit die geloof nie, maar die mense wat hierdie dinge doen sal daardeur lewe. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Vandaar as geskryf is, vervloek is elke wat aan 'n hout hang. Kyk hier, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. En broeders, ek spreek menseliker wys, selfs 'n mense testament wat bekragtig is, maak niemand tot dit of voeg daaraan toe nie. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad. Hy sê nie aan die saad asof dit op baie sien nie, maar op een, aan jou saad, dit is Christus. So wie is die saad? Christus, né? So wie is die beloftes gegee aan Abraham en aan Christus, né? Maar ek sê dit, wat die wet, dan gaan hy so verder af, né? Dan sê vers 19, wat beteken die wet dan? Dit is bygevoeg weens die oortredinge totdat die Satan wie die belofte gedoen is sou kom. En dis die engele beskik die tussenkoms van 'n middelaar. En dan gaan hy verder so af en sê, is die wet dan teen die beloftes van God? Nie, is stellig nie. Want as daar 'n wet gegee is wat krag het om lewe te maak, dan sou die geregtigheid werk uit die wet wees. Maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, sodat die belofte uit die geloof in Christus Jesus aan die gelowiges gegee kon word. Maar voor die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat geopenbaar gaan word. Nou sou word, sê die wet was dus ons tigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig geword uit die geloof. Maar nou dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder 'n tigmeester nie. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus Jesus gedoop is, het julle met Christus bekleë. Daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vry man nie. Daar is nie meer man en vrou nie, julle is almal een in Christus Jesus. En as julle kyk hier hierse, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte wat erfgename. Jy is 'n erfgenaam. Jy het 'n eersgeboortereg ontvang. Omdat Christus die eersgeborene was. En aan hom is die beloftes toegesê, net soos aan Abraham. Het hy ook 'n eersgeboortereg ontvang. En ek en jy is mede-erfgename. Ons het 'n eerste geboortereg ontvang. Sonder dat ons het verdien het. Nou kom Esau. En Esau vat sy eersgeboortereg, hy minag dit. En hy verkoop dit vir 'n pot lensiesop. Hy sê, "Wag, wat help dit my? Ek gaan vrek van die honger in my taal. Ek gaan vrek van die honger. Wat help my eersgeboortereg my dan? Geef my van daai goed dat ek dit eet." Kom ons kyk vandag sodat wat doen ons baie male? Ons het baie male daai selfde mentaliteit. Ons vergeet dat die erfgenaamskap wat ons besit iets baie kosbaars is. Die ewige lewe. Die prys wat Jesus vir ons betaal het aan die kruis en dit waarvan ons vrygekoop het en dit wat hy vir ons gaan voorberei het. En ons is meer erfgename daarvan. Waarvan is ons mede erfgename? Die ewige lewe, die koninkryk van God. Die woord van die Here sê vir ons gaan saam met Jesus as konings regeer. Ga lees vir die 1000 jaar vrederyk. Maar wat is ons besig om te doen? Ons vat ons eersgeboortereg en ons verkoop dit vir 'n pot lensiesop, vir 'n vleeslike begeerte. Henke, maar wat 'n vleeslike begeerte plaat jy van? Jy is dan Galasiërs, gaan na Galasiërs 5 toe. Hy verruil sy reg as erfgenaam vir 'n vleeslike begeerte. Hoe ruil ek en jy ons erfgenaamskap vir 'n vleeslike begeerte? Kom ons lees daarso in vers 19, Galasiërs 5 van vers 19.
Want dan wat ek gesê het, ons gaan eindelijk lees van vers 16. Maar wandel deur die geest, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Onthou nou, wat het Esau gedoen? Hy het vir sy vleeslike begeerte, sy eersgenaam, sy erfgenaamskap, sy eersgeboortereg, verkoop. Nou, hoe verkoop ek en jy dit? Wandel deur die geest, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Wat die vlees begeert in die geest, en die geest in die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die geest gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. Kyk nou hier, hoe verkoop ons ons erfgenaamskap? Die werke van die vlees is geopenbaar, namelijk overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, towery, vijandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeger gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Hier is harde woorde. Jy verloor jou erfgenaamskap as jy wandel na die vlees. Nou kom ons gaan kyk gou 'n bietjie en sê, maar ek wandel nie na die vlees nie. Amen, ek is 'n kind van die, ek bewaar my erfgenaamskap. Kom ons kyk gou. Kom ons gaan kyk na die werke van die vlees. Overspel? Wat is overspel? Almal sien as hulle overspel hoor, en dink hulle dis die man wat sy vrou verneek, of die vrou wat die man verneek, as hulle getroud is. Jesus gaan bietjie verder. Hy sê, wie na een vrou kyk, na een vrou se geval een man, en na een begeer het reeds in sy hart egbreek gepleeg. En nou, hoe baie keer, waarsku die woord van die Here? En net daarna sê hy, overspel hoerery. Hoe baie keer waarsku die woord van die Here oor hoerery? Hy sê, vlug vir die hoerery. Want, dit is afgodediens. Vlug vir die hoerery. Hy sê ook in 'n ander gedeelte in die woord, dat hy wat hoerery pleeg, hy wat egbreek pleeg, hy wat hoerery pleeg, sondig teen sy eie liggaam. Dan sê die woord van die Here, jou liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. En God sal hom skend, wie die tempel skend. Hoerery. Wat is hoerery? Enige vorm van seksuele ongebondenheid. So die een overspel as jy getroud is, hoerery as jy ongetroud is, maar hoerery kan ook wees as jy getroud is. Onreinheid. Wat is onreinheid? Dis nie te sê as jy met vuile hande eet nie. Jy hou jou besig met dinge wat nie van die Here af is nie. Wanneer kyk jy? Wanneer luister jy? Waarmee vul jy jou hart en jou gees? Wat saai jy? Onthou, jy kan saai in jou gees in. Wat jy saai, gaan jy maai. Alles wat jy saai, gaan een of ander tyd 'n vrug dra. Vra vir enige boer, as jy nie saai nie, gaan jy nie maai nie. Een boer ploeg geblant, hy ploeg om na die stof staan. En dan gaan staan hy daar en wacht en laat die oes opkom. Is dit hoe dit werk? Nee, hy moet saad in hy land sit. As hy mielies geplant het, gaan daar vrugtebome opkom. As hy mielies geplant het, gaan daar koring opkom. Wat kom daar op? Mielies. Wat jy gesaai het, sal jy maai. As jy mielies gesaai het, gaan jy mielies maai. Nou dink vir jouself, jy saai deur jou oogpoort, jou oorpoort, jou sintuie, wat jy hoor, jou gedagtes. En dan sê hy, jou oë is die vensters van jou siel. Hy sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word, want daaruit kom die oorspronge van die lewe. So, wat saai jy in jou hart in? Waarna kyk jy? As jy gaan onreinheid saai,
wat gaan jy maai? Nou ons allemaal weet, as jy nou weet die boerdery werk, jy plant nie vandag 'n saaitjie en môre staan daar 'n mielie nie. Dit vat 'n tyd. Daar gaan 'n bietjie die seisoen stap aan. Maar eventueel word daai saaitjie kom ontkiem hy. En hy word stadig maar seker groot. En hier aan die einde van die seisoen dan staan daai mielies so. En op die einde van die dag gaan dra daai mielies vrug. Ek gebruik jou mielies as 'n voorbeeld. Wat saai jy? Jy gaan dalk nie onmiddellik die effek daarvan in jou lewe beleef nie. Maar met ter tyd gaan jy agterkom, maar luister, hierdie saaitjie begin ontkiem. En dis hoekom dit so belangrik is, hou jou besig met verkeerde dinge, hou jou besig met verkeerde leringe, leerstellings, hou jou besig met verkeerde vriende. Wat sê hulle altyd, toe jy klein was, wat jy maaltyd vir gesê, as daar maaikies wat stout was, het jy maaltyd vir gesê, ek wil nie met my kinders speel nie, hoekom? Want hulle het 'n verkeerde invloed. Wat jy saai, sal jy maai. Ek weet nie of jy ook so is, maar ek was die type kind gewees wat my ma nie meer gehad het, ek nie moes speel nie. Wat jy saai, gaan jy maai. Een of ander tyd gaan daar 'n oes opkom. As jy overspel saai, wat gaan in jou lewe plaasvind? As jy hoerery saai, wat gaan in jou lewe voorskom? As jy onreinheid saai, wat gaan die vrug daarvan wees? Jy kan nie, dis hoekom die woord vir jou sê, 'n fontein kan nie vars en brak water uitbring nie. 'N boom, 'n perskeboom kan nie appels dra nie. En 'n appelboom kan nie limoene dra nie. Die boom word aan sy vrugte geken. Wat het jy gesaai? Onreinheid? Ongebondenheid? Afgoderry. Dis sê mense, ek dien nie 'n afgod nie. Is dit? Wat steel die tyd van God in jou lewe? Hoe baie kompromeer ons en kompromeer ons eintlik by die woord van die Here en sit ons God eintlik bietjie op die agterlyn? Het jy al gekompromeer vir jou vriende teen God se woord? Het jy al gekompromeer? Het jy iets in jou lewe wat die tyd van God gesteel het? Wat dalk so belangrik geword het dat jy God maar op die agterste plek geplaas het? Baie mense, ons het mos hierdie spreekwoord gesê, gebruik God net as 'n spaarwiel. Ken hom net wanneer dit swaar gaan, maar vergeet hom wanneer dit goed gaan. Dis afgoderry. Want jy's besig met ander dinge wat vir jou belangriker is as God, en God moet jou eerste liefde wees. En Openbaring sê, keer terug na julle het julle eerste liefde verlaat. Keer terug na jou eerste liefde. Hy sê, anders gaan ek kom en ek gaan my vaandel van jou verwyder, of my kandelaar van jou verwyder. As God sy kandelaar van iemand verwyder, dis 'n doodsvonnis. Jy kan die Heilige Gees so uitblus. As jy hom bly ignoreer, as jy hom bly stil maak, as jy hom bly wegstoot, wanneer die Heilige Gees jou oortuig van sonde en ongeregtigheid, want dis wat die Heilige Gees doen, wanneer die Heilige Gees jou oortuig, maar jy is op 'n verkeerde weg, jy is besig met die verkeerde dinge, en jy maak hom die hele tyd stil, en jy hou hom die hele tyd, jy bedroef hom die hele tyd, jy maak hom stil, wat gaan gebeur? Hy gaan nader aan stil bly. En as jy in daardie toestand sou sterf, afgodery, towery, die towery het ook 'n hele variety van goed. Waar lê jou geloof? Nou, ek gaan nou baie ding ys beweeg. Ek gaan weer baie SMS'e kry na hierdie video. Ek gaan nou baie ding ys beweeg, but so be it. Wat is die voorwerp van jou aanbidding? Nou, hoekom vra ek hierdie vraag, Henko? Baie mense plaas hulle geloof in iets anders in plaas van die volbringde werk van Jesus aan die kruis. En dit link aan towery. Kom, ek gaan vir jou verduidelik.
Mense kom by jou in. As jy in jou huis inkom, gaan salf jou huis uit. Dit gaan jou beskerm teen demoniese magte en al die tipe goed. Waar lees jy van dit in die Bybel? Waar die disippels die apostels dit gedoen? Waar plaas jy jou geloof vir beskerming dan? Is jy nie besig met towerij nie? Met hekserij nie? Dan vat hulle jou, dan sê hulle vir, of strooi as om jou huis. Die duivel gaan homself verdeel om oor as te loop. Waar kom hulle aan die ding? Of gooi sout om jou huis? Of heilige water? Die water is heilig. Of blaas die ramshoringkies, dan vlug al die demone van jou weg. Hoorie, as jy huweliks probleme het, gooi die kabouterkie by jou deur uit. Ek weet, ek stir nou baie, maar weet jy wat? Waar kom die mense aan die goed? If it's not in the scripture, ek gee nie om hoe heilig dit klink nie. If it's not in the scripture, I will reject it. Klaar, finish. Amen. Maar nou kom ons by die punt van, is link dit nie ook aan towerij nie? Kijk eens bykie, en nou gaan ek nog bykie verder weer. Kijk, ek krijg ek moet julle, ek gaan enig gaan ek met julle lesing door die vals heilige geest, dan gaan ek vir julle hierdie goed wees. Soos die Toronto blessing en hy goed is, of vir die ouds wat hulle so dronk in die geest is, dan gooi hulle die water, dan gooi hulle die water so, en sê die mense, is dit dronk in die geest. Waar kom hulle aan hy goed? As hulle oor die water word in die bloed van Jesus, dis transubstantiasie, dis witchcraft. Jy sal verbaas wees hoeveel toverij, hoeveel witchcraft is in die kerke. Dit is so. En dan denk jy ouds is so geestelik. Dan, ek wil eigenlijk vir jou vraag, as jy nou, weet, hulle sê ons nie, hulle glo ons nie, ons glo nie, en wat is superstition? Bijgeloofigheid. Ou mense moes bijgeloof, hulle moes een pereskoen moes gehang, hulle moes geglo, geest of ding, gaan ons nie met die peres, ek weet nie, ek kan nie precies onthou werk die pereskoen story nie, die ouwe mense moet my nou recht help hierso. Ek wil even vraag, wat is die verskil, en dan sê die mense, maar dit is witchcraft, dit is bijgeloofigheid. Nou, wat is die verskil tussen die pereskoen en die salfolie? Antwoord, ga my die vraag. Dink een bykie so daaraan. Hoekom is die ene aan witchcraft die ander dan nie? Net omdat salfolie in die Bybel genoem word. Mense, waarmee is die mense besig? Towerij. Vyandskap. Moet ek uitbrei oor vyandskap? Is dit nodig? Ek dink ons almal weet wat vyandskap beteken. Kom ons wees gou eerlik. Kom ons kyk in ons situasie in Suid-Afrika. Hoeveel vyandskap is daar tussen kulture? Hoeveel vyandskap is daar tussen rasse? Hoeveel vyandskap is daar, kom ons bring die klasse dan, in families? Hoeveel vyandskap is daar tussen man en vrou selfs, tussen vriende? Hoorie, hoeveel vyandskap is daar in die kerk? Vir julle hoeveel keer kry ek dit? Pastor, ek kom nie kerk toe nie, want daai ou is in die kerk. Waar is jou fokus? Waar is jou fokus? Vyandskap. Twis. Wat is twis? Ek wil julle vroumense nou iets vra. En op die kamer op. Vroumense moet nou my nou hierdie ding antwoord. Ek kan dit nou nie verstaan nie. Dis iets wat ek as 'n man nou nie kan verstaan nie. En ek pik nie op die vrouens nie, maar wrachtig, ek al die mans gaan vanavond vir my sê amen. Jy kan een klomp mans saam in een groep sit, en ons kan saam keir, ons kan saam bekleid, ons kan mekaar sy tanden uitslaan, ons kan verskil oor goed en goed, maar ons bly chommies en ons bly saam braai, en ons praat, op die einde van dag praat ons dieselfde taal, ons verstaan mekaar. En as een man ook kwaad is vir ander man, dan weet hulle is ook kwaad vir mekaar, hulle sal mekaar uitsorteer. Maar vrouwmense, jy sit een klomp vrouwmense by mekaar in een groep. Vandag is hulle chommie, morgen is kinder hulle die een van die ander een, voor die ander een en achter die ander een sy rug. Hulle klap mekaar dik, hulle is kwaad vir mekaar, as twis onder mekaar, dat is ware, en dan is hulle kwaad vir mekaar en volgende week kan hulle wees al met hulle koekie thee saam. En dan herhaal die hele proces homself weer. Dan praat ek die waarheid of lieg ek? Ja.
Oké, maar dis is 'n bietjie tongnetjies hoor. Maar twis, kom ons praat oor twis. Hoe baie mense lewe in twis? Is twisgierig, is wil altyd moeilikheid maak, wil altyd stry, wil altyd moeilikheid gaan saai. Is agteraf, wil altyd hulle oralste waar hulle betrokke is, daar altyd moeilikheid. Hoeveel twis word in die kerk veroorsaak nie? Weet jy, ek gaan lees 'n bietjie in Spreuke 6. Die 6 dinge wat die Here haat en die 7 sê is vir sy siele gruwel. En twis is een van hulle. En dan die volgende een, jaloersheid. Nou hierdie jaloersheid, praat hier van 'n mooi jaloersheid soos 'n man en 'n vrou, hulle sê ek is getroud en ek is jaloers op my vrou. Ek wil nie hê 'n ander man moet na haar kyk nie en ek wil nie hê dis 'n mooi jaloersheid. Want hoekom? Want ek is lief vir haar en vice versa. Nee. Maar ek kry 'n lelike jaloersheid wat eintlik afguns is. Waar mense jaloers is op jou wat dinge bereik of dinge kan doen wat hulle dalk nie noodwendig kan doen of kan bereik nie. En dis wat jaloersheid natuurlik na dryf is na afguns toe. Dis daai jaloesie dryf hulle om twis te veroorsaak, om kwaad te veroorsaak, om al daai dinge te doen. En daai jaloesie dryf hulle om, dis waar boelie vandaan kom in die skool. Ek wil vir sê, al die kinders wat boelies is jaloers op daai kind. Dis hoekom kinders geboelie word. En op die einde van die dag, waar kom het vandaan daai jaloesie? Dis 'n lelike jaloesie. Dis nie 'n mooi jaloers nie. Dis 'n lelike jaloesie. Wat pyn en seer kry veroorsaak, wat hartseer veroorsaak. As jaloesie hartseer veroorsaak, kyk, kom ek vir jou vertel wat 'n mooi jaloers. 'N mooi jaloers is byvoorbeeld as ander tannie met my kom gesels en Aileen sê vir tannie, ek watch jou. Nee. Dan voel ek se binne dat Jesus like, my vrou is nog lief vir my. Jy weet, ek voel goed daaroor. Maar die oomblik wanneer jaloesie seer maak en jaloesie hartseer veroorsaak en verdriet veroorsaak en pyn veroorsaak, dan is dit 'n lelike jaloers. Vir jy wat God is 'n jaloerse God? Jaloesie kan ook 'n mooi ding wees. God sê ek is 'n jaloerse God, ek is jaloers op jou. Want ek het jou dier gekoop, jy is myne. Ek wil jou nie deel met die afgode nie, ek wil jou nie deel met die ander nasie nie, ek wil jou deel met, jy is myne, jy is dier gekoop. Jaloesie, toornigheid. Man, ons sukkel mos nie met 'n probleem met woede nie, man. Jy weet, ons raak mos nie kwaad nie. Ons trip ons mos nie so nou en dan nie. Na? Ons is so kalm soos die winterbriesie. Laat God se water oor God se akker vloei. Jesus, en wanneer ons mos toornig word, dan is ons mos vredelievend. Ons sê ons mooi dinge, ons tree normaal op soos ordentlike mense, beskaafd. Ons gedra ons presies soos gorillas nie. Nee, maar ek praat nie van julle nie, maar ek praat van myself hier. Naiwer, tweedrag is 'n lelike ding. Wat is tweedrag? Dis wanneer mense moeilikheid saai tussen vriende, in die kerk waar skeuring veroorsaak word, waar een skinder van 'n ander een, daar's tweedrag, daar's kwade gevoelens tussen mekaar. Dis die sewende ding wat vir God 'n gruwel is. Hy sê waar iemand tweedrag saai tussen broers, hy sê dis vir God se gees 'n gruwel. Partyskap. Kyk, dit is waar ons moet, maar ek kies my kan, jy weet. Ek saai, partyskap is daai ding van kan kies. Jy weet, en dan die ander persoon word nou uitgehaal. Jy raai tipe ding is. Weet julle, daai is 'n lelike ding. Ek gaan nie eens op dit ingaan nie, want daai is julle preek op sy eie. Hoe baie huwelike het al opgebreek as gevolg van dit? Hoe baie mense het al seer gekry? Hoeveel lelike dinge. Kyk, jy sien al hierdie goed wat ek noem, hierdie vreeslike goed. Na watter lei dit? Dit lei na seerkry toe. Dit lei na afguns. Dit lei na mense toe wat
dit leidt naar alles toe wat die broederliefde is nie. Dat is sy afguns moord. Wel, jy het mos die moord gepleeg nie. Nee. Jy het mos nie, dat sê, nee, dankie, toch, ek het nie moord gepleeg nie, nee. En, dit is in Jakobus. En dan gaan soek in Jakobus waar is dit. Ek preek weet het vinnig. Maar in Jakobus, dan sê hy daar vir ons, as jy jou broeder haat, is jy een moordenaar. Kom daarop neer, van as jy dit moord gepleeg, as jy jou broer haat. Moord. As ek my broer haat, is ek een moordenaar. Eina. Dan gaan die verder sê dronkenskap. Ja, maar Henko, ek suip my nie self dronk nie, man. Ek vat dit my ou glasiekie, wynkie, en so, saam met my ou etiekie. Dronkenskap is nie noodwendig, jy moet slinger en val nie. As jy een slikkie gevat het, is jy een slikkie dronk. Jy is nie meer nuchter nie. Ja, Henko, matigheid. Het is nie wat die Bybel leer nie. As jy drugs gebruik, of jy nou 1 gram kokaïne snuif, of jy nou 20 gram kokaïne snuif, wat is die verskil? Kom, let's bring it closer to home. Mevrou, of jou man nou 1 aand by die buurvrou gaan kuier, of 10 aande by die buurvrou gaan kuier. Wat is die verskil? Nou, of jy nou 1 glaasje drink, en of jy nou 'n bottel uitsuip, wat is die verskil? Hoekom wil mense altyd, weet jy, in Suid-Afrika is daar 4 goed waar jy nie preek nie. Jy preek jy oor drank nie, jy preek jy oor rook nie, jy preek jy oor homoseksualiteit nie, en jy preek jy oor tattoos nie. Dat as jy oor die 4 goed preek, dan word jy uitgehaal. So ek gaan nie vanaand oor die 4 goed preek nie. Ok. Ek sê maar net vir julle. Brasserij. Nou dink brasserij, dink mense is net, oh, hierdie ou vreet homself vir 'n mik. Dis nie eintlik wat brasserij beteken nie. Dit is 'n gedeelte daarvan. Brasserij beteken eintlik uitspattigheid. Dit beteken eintlik uitspattigheid, wanneer jy alles oordoen. Wanneer jy eintlik, dit gaan nie net oor kos nie, dit gaan oor alles. Dit gaan oor, wanneer jy alles oordoen, wanneer jy te. Jy is te overboord. Dit sluit baie dinge, selfs in jou eie lewe, wil jy overboord gaan, wil jy oorboord gaan met goed. Kos, wees een bykie eerlik, hoe baie makkelijk kan ons nie dit doen nie? En vir alles ons oorreageer, ne? Ek oorreageer ons nooit nie. Ja? Sê dergelike dinge. Ok, nou sê die wat sulke dinge in die koninkryk van God nie sal beerf nie. Esau, onthou hom as ons terug in die punt toe, Esau verkoop sy eersgeboorte reg vir 'n pot lentils op vir vleeslike begeertes. Ons is mede erfgename van Christus. Maar wanneer ons die werke van die vlees inwandel, wat doen ons met ons erfgenaamskap? Ons verkoop het vir 'n pot lentils op. Gaan ge daar so na vers 24 toe in Galasiërs 5. Vers 24 sê, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Wat beteken dit? Die begeerlikhede van die vlees, die hartstogte gekruisig. Ons het in Christus geplaas. Ons het ons hart en lewens vir Christus oorgegee. Dat ons vir hom sou leef. Dat ons nie deur die werke van die vlees gaan wandel nie. Dat ons ook nie ons erfgenaamskap gaan verloor nie. Wat gebeur nog wanneer ons erfgenaamskap verloor? Ons gee aan die duivel plek in ons lewe om ons te ruïneer. Die woord van die Here sê vir ons, Johannes 10 vers 10, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. In Johannes 8 vers 44 gaan sê vir ons daar so dat hy is 'n mensemoordenaar van die begin af. En hy is die vader van die leuns.
En wanneer ons aan hom ons erfgenaamskap verkoop vir 'n pot lensiesop, as ek het so kan noem. Want kom ons wees so eerlik, daar die werke van die vlees, daai sonde waarin ons wandel, daai ding wat ons in wandel, is dit ook maar 'n pot lensiesop nie, dis eigenlijk niks werd nie, dis eigenlijk nie eens een ding wat vir ons satisfaksie gee nie. Kom ons wees sê, daai sonde waarmee jy struggle, daai sonde waarin jy wandel, hoeveel satisfaksie gee dit vir jou regtig? Jy voel leeg binnen, jy voel, kom ons wees eerlijk, as jy daai sonde gedoen het, Hoe lyk jou verhouding teenoor die Here wat jy gesondig het? Hoe lekker bid jy daai aand, hè? Met hoeveel vertroue gaan jy daai aand bid? Met hoeveel vrymoedigheid gaan jy na die Here toe? Wie van julle gaan vir my sê, maar Henko, wanneer ek daai sonde gedoen, dan voel ek soos 'n hond. Ek kan nie na die Here toe gaan nie. Ek sukkel om te bid. Ek kan nie met die Here praat, ek kry te skaam. Is dit nie 'n pot lensiesop nie? Dan besef ons eigenlijk, maar dit wat ek gedoen het, is nie die moeite werd nie. Dis nie die moeite werd om daarin te wandel nie, want dit breek net af. Dit breek net my erfgenaamskap af. Dit breek net dit af, wat die Here vir my voorberei het. Dit breek net God se teenwoordigheid in my, in sy wandeling in my lewe breek dit af. Wat kom sê Jesus? Gaan dan na Matteus hoofstuk 5 toe. Weet jy wat is my so interessant? En ek gaan nou vir jou, julle kan het self by die huis gaan lees, maar die begeerlikheid van die vlees het al soveel verkeer veroorsaak, laat mense val. En selfs Jesus word in die woestyn ingelei. Ek het gelees daar in Lukas 4, maar jy gaan nie nou daar oopmaak, jy gaan vir my nou Matteus 5 oopmaak. Jesus daar in Lukas 4 word gelei deur die Heilige Gees die woestyn in. En dan sê hy vir ons daar so, na 40 dae het hy honger geword. Ek hoor my mooi, na 40 dae, as ek dit moes deurgaan, kyk, het ek gelyk soos 'n riet, hoor. En Jesus was nie gebou soos ek nie. Hy was nie so lekker groot, hy het nie sulke reserves gehad soos ek nie. Ek kan nogal dink hoe honger moes hy geword het na 40 dae in daai woestyn. En hy daai vleeslike begeerte vir 'n stukkie brood. En waar kom val die vyand hom aan? Toe die duivel hom toe kom. Wat sê hy vir hom heel eerste? As u die seun van God is, sê vir die klip hulle met brode word. Wat wil die vyand gehad dat hy moes doen? Hy moes sy vleeslike begeerte vervul. Hy moes sy erfgenaamskap, sy eersgeboorte reg, neerle vir 'n vleeslike begeerte. Hy het met Esau reg gekry. Prys die Here, hy het nie met Jesus reg gekry nie. En Jesus weerstaan hom en hy sê vir hom, daar is geskrywe dat mens nie van brood alleen sal lewe nie, maar van elke woord van God. Nou kyk nou wat gebeur daar in Matteus hoofstuk 5 en ons lees daar so in vers 6. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Jy sien, ek en jy moet 'n ander honger hê. Ons moet nie Esau so honger hê nie. Ons moet nie honger vir die werke van die vlees nie. Ons moet nie honger vir daardie werke van die ongeregtigheid nie. Ek en jy moet 'n ander honger te hê. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Wat is geregtigheid? Wat beteken die woord geregtigheid? Wanneer daar 'n misdaad gepleeg word en 'n krimineel word gearresteer en hy kry sy straf, dan vind daar geregtigheid plaas. Hy kry sy straf vir sy verdiende loon wat hy gedoen het. Nou, wat is die geregtigheid vir ons? Jesus Christus. Want hy het die geregtigheid vir ons geword. Toe hy gesterf het aan die kruis, het hy die geregtigheid vir ons geword. Hy het ons prys vir ons betaal. So, salig is die wat honger en dors na die geregtigheid. Wat is die geregtigheid? Christus Jesus. Sy volbringde werk aan die kruis.
Zalig is hij wat zijn geloof en zijn vertrouwen daarin plaas. En daarin hou. Want hulle zal verzorgd worden. Hulle wie wandel naar die geest, niet naar die vlees nie. Kijk wat sê daar in Johannes. Ga naar Johannes hoofstuk 6 toe. Jezus komt bij die vrouw, die Samaritaanse vrouw, Johannes. En zij is bezig om water te skep. Hoor Jezus' woorden wat hij vir haar sê. Voordat Jezus sê vir die Samaritaanse vrouw, wie van hierdie water drink, sal sekerlik dors word. Maar wie van die water drink, wat ek hulle sal gee, sal daar in der ewigheid nie weer dors kry nie. Nou hoor Jesus se woorde wat sê hier so vir hulle in Johannes hoofstuk 6 daar in vers 35. Jesus sê vir hulle, kyk hier, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. En wie in my glo sal nooit dors kry nie. Hoor wat hy sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie my glo sal nooit dors kry nie. Dis 'n awesome belofte wat ons daar het. Wanneer ek en jy honger en dors na die geregtigheid, wanneer ek en jy onsself onledig, dit is wat Christus gemaakt het in die woestijn met die duivel. Hy sê vir ons in die woord Jakobus 4 vers 7, weerstaan die duivel en hy sal vir jou wegvlug. Maar wanneer ek en jy ons geloof en vertrouwe plaas in Jesus Christus, en ons wandel deur die gees, sal ons nie die werke van die vlees volbring nie. Sal ons nie ons erfgenaamskap verloor nie, want dan bewaar ons ons erfgenaamskap. Jy sien, ek en jy wat besef hoe waardevol daar die erfgenaamskap is, sal weerstand bied teen die sonde in elke aspek van ons leven. Dis ook op Jesus sê, hy het nog nie ten bloede weerstand gebied teen die sonde nie. Maar as jy besef hoe kostbaar jou erfgenaamskap is, hoe kostbaar dit is wat jy geërf het, die ewige lewe wat jy geërf het, as jy kan besef hoe kostbaar die geskenk is wat Jesus vir jou gegee het, sal jy alles doen in jou vermoë om dit te bewaar. Jy sal ten bloede weerstand bied teen die werke van die vlees. Maar uit jouself uit sal jy dit reg kry nie. Hoe gaan jy dit reg kry? Deur die krag van die Heilige Gees. Wanneer jy jou geloof en vertroue plaas, hou en konsentreer op die volbringde werk van Jesus aan die kruis, sal die Heilige Gees jou kragbron word. En hy sal jou die oorwinning gee. Daarom wandel jy jou oog gevestig op Jesus. En ek gaan afsluit vanaand met Hebreërs hoofstuk 12. Bly na Hebreërs hoofstuk 12 toe. En ek wil jy met mooi luister vanaand na die woord van die Here. Hebreërs hoofstuk 12. Daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê. Wat 'n las is dit? Die werke van die vlees. Yes. En die sonde wat ons so makkelijk omring. En met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van die geloof. So hy sê vir ons, laat ons elke las aflê. Laat ons nie 'n Esau word nie. Wat ons eerste geboortereg verkoop, minag, en verkoop vir pot lensiesop nie. Laat ons honger en dors na die geregtigheid. Laat ons honger en dors na die brood van die lewe, nie na leë lensies nie. In ons handelspad, die oog gevestig op Jesus, die voleinder van die geloof. Amen. Ons sluit af. Vader, baie dankie vir hierdie woord, Here. Heilige Gees, ek wil bid
dat hierdie woord tot mense se harte sal spreek. Here, ek wil bid dat hierdie woord rema sal word in ons harte, lewend sal word in ons harte. Here, dat ons sal honger en dors na die geregtigheid. Here, dat ons U sal soek, Here, dat ons U koninkryk sal soek, Here. Dat ons ons pand sal bewaar in U, my God. Dat wanneer daar die begeertes en daar die werke van die vlees oor ons pad kom, ons dit sal kruisig. Ons oog gevestig op Jesus en ons dors en honger na die geregtigheid. Heilige Gees, U is die kragbron. U is die een wat ons die krag kan gee en sal gee om in hierdie pad te kan wandel. En daarom wil ek bid, Heilige Gees, sal U ons kragbron wees, sal U ons kom lei, ons oortuig en ons kom leer van die waarheid. Here, U koms is so naby. En het is nou die tyd om ons pand te bewaar. Here, dis nie nou die tyd dat ons ons eersgeboortereg kan minag vir 'n pot lensiesop nie. Ek wil bid vanaand, Here, dat ons sal honger en dors na die brood van die lewe, na die lewende water, die oog gevestig op Jesus, die volleinder van die geloof. Ek bid dit vanaand in Jesus naam. Amen.